Daarom sê Handelinge 2 vers 38, toe die mense, die skares vir Petrus vra, wat moet ons doen om gered te word? Toe antwoord Petrus, met krag en met duidelikheid, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word tot vergifnis van sondes, en jy sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Jesus Christus het gesterf, hy was begrawe en hy het opgestaan in oorwinning. Hy het die dood oorwin. Jesus het die hel oorwin. Jesus het die graf oorwin. En Jesus Christus, hy en hy alleen het die sleutels van die lewe. Hy het die sleutels van die ewigheid in sy hande. En omdat hy vir ewig en vir altyd lewe, Jesus Christus, gee hy Jesus aan die mens die weg tot vergifnis. Die weg om gereinig te word en die weg en die manier om nuut in hom gemaak te word. Daarom is die waterdoop in die naam van Jesus Christus nie net nog 'n tradisie wat deel van ons kom word het nie. Dit is 'n daad en 'n stap van geloof. Dis 'n daad van oorgawe aan die Here en onderwerping aan sy gesag. Dis 'n stap van gehoorsaamheid aan die opdrag en die wil van die Here. En oor Saul wil ek spreek en oor elkeen wat hier sit en dit ontvang vanoggend in die naam van die Here. Is in die naam van die Here krag om sondes te vergewe. In die naam van Jesus Christus is daar krag wat kettings breek. In die naam van Jesus Christus is daar krag wat jou verlede wegwas. In die naam van Jesus Christus is daar krag om jou 'n nuwe lewe te gee. Daar's geen sonde wat te groot is wat nie deur die bloed van Jesus Christus gereinig en skoon gewas kan word nie. Daar is geen gebroke siel te ver wat nie deur sy genade gered kan word nie. Die waterdoop red jou nie. Maar dit verklaar dat jy gered is. Die waterdoop is 'n uiterlike uitdrukking van 'n innerlike transformasie. Die waterdoop is 'n publieke getuienis van bekering en geloof in Jesus Christus. Die waterdoop is 'n beeld en 'n uitbeelding van die dood, die begrafnis en die opstanding van 'n gelowige saam met Jesus Christus. Dit is die waterdoop. So ons word nie gedoop om gered te word nie. Ons word gedoop omdat ons gered is. So ons maak nie die doop af as nie belangrik nie. Inderdaad, dit is 'n heilige stap van gehoorsaamheid. Maar ons verwar ook nie die simbool met die substance wat dit verteenwoordig nie. Die water was nie sonde weg nie. Dit is slegs die bloed van Jesus Christus wat ons reinig van alle sondes en ongeregtigheid. Daarom kan ek vir jou vra en tot jou hart roep, word gered in die naam van Jesus. Ek wil tot jou hart roep en sê, word gedoop in die naam